Goeienaand, broers en sisters. Gaan het goed met u? Kan soms sien, ek is so blij, ek staan net naar buiten, soos wat die jong mense inkom saam met hulle paas en maas, sê ek net, dankie Here, dat hulle weer kerk toe kom. Ek mis hierdie gesigte so. Ek mis hierdie asem so. Ek moet vir u sê, vanoggend ook toe ek open, toe sê ek nie eens kwaad vir die kinders wat daar achter in die hoekje gaan sit nie. Ek is net dankbaar hulle is hier. Ons is so dankbaar. Broers en sisters, net so een of twee afkondigings vanavond. Ek gaan nou nie al die afkondigings wat ons vanochtend hanteer het weer hanteer nie. Dit is nou maar een hele lys, die van u wat onzeker is, kan maar een bykie weer naar die opname gaan kyk as u wil. Na die tyd gaan by die kerkkantoor, net een bykie hoor. Maar ek wil graag die lidmate afkondig wat siek is, waarom ons dink in hierdie tyd, is oom Jaad Smit, dan die Susan Smit, Elmarie Keizer en Christa Pretorius. Dit is nou maar die mense op die lys, wat gesê het, ons kan hulle name noem, so ons dink aan hulle in hierdie tyd. Dan ook op die afkondigings wat vanochtend gehanteer is, is die afkondiging van die administratieve beambte. Broers en sisters, Tannie Janet, ons administratieve beambte verhuis. Ek het nou amper gesê, sy immigreer, maar sy verhuis Kaap toe. Dit is maar so goed soos immigreer. Sy verhuis Kaap toe. En ons adverteer die pos, einde februari, want ons die pos graag vol. So, u is meer as welkom om aansoek te doen, as u weet van iemand wat al so halfdag pos voldoende is, om aan die, of wat aan die vereistes voldoen, is hy welkom om hulle ook te kontak, om hulle te laat weet. Al die vereistes is hier op die afkondigings, daar is ook, as hy onzeker is, ons het, dit is op die WhatsApp afkondigings, denk ek. So, jy kan maar net op die WhatsApp afkondigings ook kyk. Broers en sisters, dan gaan ons vanavond voortgaan om ons graad 8's te verwelkom, of hulle bykie bekend te stel. Nou sien ek, allemaal is nou nie hier vanavond, maar die wat hier is, is ek voor baie dankbaar. Maar ek wil vanavond, julle sal nou achterkom met die eredienst, gaan ons nie een gesang sing uit die liedboek uit nie, maar ons gaan net vonkliedere sing vanavond. Maar daar is soveel mooie vonkliedere, en die wat dit nog onder my aandag gebring, dat daar soveel mooie is wat ons eigenlijk een bietjie kan inoefen. En ek dink dit sal so mooi wees, maar ek wil nou voor ons begin, broers en sisters, vra, ons gaan op een stadium vanavond in die eredienst, in die epiklees, in die begingebed, gaan ek een stil gebed toelaat, en dan gaan ons allemaal net stil raak waar ons sit, en direct daarna gaan ons vonk 1 al 6 sing, daarvan vers 1 en 2, een prachtige lied, en dit het een groot inpak, denk ek, na stil gebed. Maar ek kan nie dat jy om sing, en dan onzeker is, omdat daar staan vonk nie, en dit is eigenlijk een bekende melodie, so ek wil hom net gauw bietjie oefen, as jy nie omgeer nie. Kom ons oefen, terwijl ons net so in die bank is, die wat is het recht met jou, vonk 1 al 6, daarvan vers 1 en 2, sit net so, dan sing ons om hartelijk saam. Het ons vers 2 ook gesing? O, ek dog ons het vers... Kan ons vers 1 en 2 weer probeer, Bewald? Ek dink, daar gaan ons om ken. Kom ons probeer weer vers 1 en 2, dit is een baie mooi lied, julle. Moet nie bang wees om te sing nie, hoor. Thank you.
prachtige lied, nee. Terwijl ons net so sit, kom ons raak stil en ons ontvang die seën van die Here. Geliefd is die Here leer ons in sy woord, as hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan naar die Vader toe, behalve deur my nie. Geliefde genade en vrede vir u van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Geliefde, kom ons sing nou staande, vonklied 314, daarvan vers 1, 2 en 3. Baie dankie, ek gaan nou vir Heidi vra om een bykie naar voren te kom, Heidi gaan vir ons vanaan die graad 8 voorstel, dat ons hulle kan ontmoet, soos ek sê, ek dink nie allemaal was hier vanaan, nie Heidi, en ek dink daar is een paar wat verskoning ook gemaakt het, nee, ek dink die swartkopkinders het ook een diens aan vanaan, maar dit maak nie saak nie, ons is dankbaar vir die wat hier is, ek dink dit is ook een klompie, so kom, ons gaan hulle voorstel, en daarna, broers en sisters, dis ook om ek hierdie extra twee stoel het, gaan ek twee van die graad 8 uitnooi, om een bykie vir ons te vertel hoe was hulle week, hierdie week by die school, want ek dink dit was nou nogal een week wat de mense wereld kan omkeer, nie waar nie, so om alles nie te begin in die nieuwe hoërskool en alles wat gebeur. Dan gaan ek vir hulle vra om een bykie naar voren te kom, as ons hulle klaar voorgestel het. Heidi, ek stel jou in die woord. Kan jy my nou, Ok, baie welkom jylle. Doe ek nie gauw slecht graad 8 nou al opkom? Ok, kom, graad 8, waar is jylle? Kom, as ek hier kan staan, kan jylle ook. Sprei jylle selfs my net hier so uit. Ek sal staan so dat jylle kan sien wat ek doen, so maak jy so een rij en dan gaan ek staan dat jylle kan sien wat ek doen. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok. Baie welkom, nou dis traditie hier so by Swartkop, dat wat ons doen is, as die graad 8 by die senior kategese aansluit, dan verwelkom ons hulle, deur vir hulle een survivor pack te gee. Nou, die survivor pack verskil elke jaar. Ek het hierdie jaar, laat die Here my lei, wat moet ek daarin sit. So ek het die eerste ding wat ons daarin gesit het, julle gaan elkeen so'n survivor pack kry. Ons het 'n boekie daarin gesit, wie is God en wat glo jy? Nou, hierdie boekie gaan nie oor dat julle nie God ken nie. Maar baie keer gebeur dat iemand jou iets vra oor God, en jy weet nie altyd regtig hoe om te verduidelik of hoe om dit te antwoord nie. So hierdie boekie geef jou baie nice, kragtige antwoorde oor wie is God en wat sy rol speel hy in jou lewe. So hierdie is 'n bietjie pitkos vir hierdie jaar. Julle is in 'n baie opwindende stadium waar julle gekonfronteer word deur mislukke matrieks en moeilike graad 11s en arrogante graad 9s. Ek praat nie van die graad 10s nie. Nou hierdie gaan jou dalk help. As jy dalk iemand kry wat 'n afdag het,
Of hulle vraag vir jou, hoorie, is jy een Christen, ken jy God, wat is God vir jou? Gaan hierdie boekie jou bietjie help. Op een ligter noot, het ek ook vir elkeen van julle een pakkie ingesit. In die pakkie is daar onder andere een sponsie. Nou, julle hoef nie hierdie te onthou, julle gaan nie examen skryf nie, want hierdie is nie daai type graad 8 nie. Kyk, in elke pakkie is daar een sponsie. Die sponsie is om te symboliseer dat God vir ons al sy liefde en al sy genade en al sy vrede gee. En hy verwag van ons om dit soos een sponsie op te suig en nawe aan jou te hou, sodat jy weet dat hy altyd daar is vir jou. Dan die tweede ding wat ek veel in het, is een sambreeltje. Kom eens kyk of ek het hier kan opmaak sonder om te breek. Dit is crazy store specials, jullie so baie keer breek hulle. Ok, elkeen van julle gaan een sambreeltje kry. Die idee van die sambreeltje is sodat jy weet dat in die donderstorms is die Here daar vir jou. Hy gaan sy sambreel oor jou oopvou en hy gaan jou veilig hou. Maar dit beteken nie dat daar nie donderstorms gaan wees nie. Dit beteken net die Here is daar vir jou en hy gaan jou deur dit help. En na die donderstorm sal die son weer skyn. Dan die volgende een. Julle weet ons is allemaal uniek en anders. Maar nie een van ons weet waar ons gaan nie. En jy spesifiek nou in graad 8 het nie idee waar jou lewe gaan gaan nie. Maar die Here wil vir jou wys, hy weet lankal waar jy gaan gaan. Net laat hy 'n bietjie oplos. Die Here weet lankal waar jy gaan gaan. Nou, elkeen van julle het 'n kapsule. En jy weet nie wat gaan in die kapsule aan nie. Maar as die Here se liefde soos water oor jou stort, dan verander hy jou lewe en hy besluit wat jy gaan word. So ons gaan hierdie oomblikie laat staan, hopelik maak hy oop, anders sal hy na die diens seker oop wees. Maar elkeen van julle het so 'n kapsuletjie. Julle weet nie wat daarin is nie. Maar as jy hom in water plaas en as jy jou lewe in God se hande plaas en sy liefde laat jou oor jou uitstort soos die water, dan gaan hy jou vorm en hy gaan besluit wat jy is, want hy weet lankal, hy het jou pad beplan. En dan die laaste dingetjie, tweede laaste dingetjie, julle elkeen het 'n legkaartstuk binne in julle pakkie. Nou ons is 'n groep graad 8 saam hierdie jaar, ons gaan 'n legkaart vorm, elkeen van ons het 'n belangrike deel in hierdie jaar, elkeen van ons het 'n belangrike bydra om te lewer. So agter op jou legkaartstuk is daar 'n teksvers vir elkeen van julle en elkeen ons is 'n teksvers verskil. So ons gaan volgende keer as ons by mekaar kom, gaan ons deur daai teksverse gaan en ons gaan ons legkaart klaarmaak om te wys ons is 'n eenheid as graad 8s en ons is 'n eenheid in God se hande. En dan die laaste ding sommer net vir die lekker, is daar vir elkeen van julle 'n suigstokkie binne-in. Want wie van ons op 3 of op 83 hou nie van 'n suigstokkie nie. OK, so baie welkom julle graad 8s. As julle 'n plek nou gaan inneem, kan elkeen van julle survivor pak vat, om net nie die sweeties oopmaak dat dit raas in die kerk nie. OK, dankie julle. Kryf julle elkeen enetjie. Ruben en Zena, julle moet net vir my 'n bietjie agterbly vir so 'n oomblik, nee. Ek gou lekker sy finale ja. Liefdes, ons gaan nou vir hulle een lied sing vir al die graad 8, maar ek wil nou nie die hele tyd hier voor laat staan as ek een gesprek gaan voer hier vanavond met Zenei en met Ruben nie. Ja, ek is so dankbaar, hulle het ingestem om voor saam met my te kom sit. Ek dink nie, dis nie alle jong mense wat bereid is om voor te kom saam sit nie, maar ek het hulle nie eers nodig gehad om hulle te dwing nie. So ek weet nie of dit nog die graad 7 mentaliteit is wat achterbly, of is dit nou al nuwe graad 8 mentaliteit nie. Sê vir my, hoe was die week? Was dit rof? Ja. Ja. Was so erg sin, hy? Die nuwe omgewing, wat jy nie weet wat aangaan nie. En ons dink allemaal van ons hier so is deur ontgroening en jy weet, dit is nie altyd so lekker nie. So, ontgroening is nie een mythe nie? Nee, dit is nie. Dit is een harde werklikheid, dit is een feit. Nou, wat was vir jou lekker van die ontgroening? Is dat so iets? Te skaars. Dis skaars, maar so nou en dan kan een mens ietsie kry, nee. Maar ja, dit is nie
altijd so sleg nie, maar ja, hulle is nie altijd lelik met jou nie, en hulle sal vir jou sê waartoe om te gaan as jy vra wat sy klas is vir haar, en ja, is nie so erg. As jy nou praat van hulle, dan is dit nou maar... Die leierraad. Oh, ok. Hulle sê, jy moet nie vir die ander graad vra nie, hulle sal vir jou nou die verkeerde plek toe verwys. Ja, kan jy nou dit glo, nee? Daar is nou altyd iemand wat as prus gaan wees en jou in die verkeerde plek toe verwys. Was COVID, het dit moeiliker gemaak of makkeliker gemaak? Ontgroening is nie regtig voluit met COVID nie, so ek weet nie of ek blij is dat het nie voluit is nie, of weet nie. Of hartseer is nie. Hartseer is nie. Moet hy blij wees vir COVID? Kyk een bykie na die senior. As het, so, dit klink vir my, hulle dink jy kan blij wees, dat COVID gekom het. Hoe was die oriëntering vir jou, Ruben? Het was lekker baie, die feit is nie heeltemal in die skool, en het is baie groter as hier om Spark, so ek weet nie wat soos die klasse nie. Oh, dit is moeilijk, nee. Ook dat die mens 7 uur daar moet wees, ek kan nie regtig van vroeg opstaan. Is dit nou, moet jy net 7 uur daar wees in die oriëntering tyd, of hoe laat begin school? Nee, school begin nog nie 7 uur nie, so is ons die neeltse sin, ek weet nie regtig nie, ons leven tyk in die bedansie verkleed, of mens oefen dit. Ja. Ook na school gaan ons met blij van, ek denk 4 tot 6 vir die goeie concert oefening. Daar is nie fysische oefening aan die oriëntering, of is dat? Wel, daar is... Nie ambtelik nie? Nee, nie rechtig. Maar nie ambtelik is dat? Of is daar ouwens wat jou bykie rondjaag of so, of nie eindelijk nie? Daar is, betekker, soos in ons met buik vir al die prefekte, dit moet ons doen. Soos mag nie langer as hulle wees in enige tyd nie, soos hulle gaan sit en die gaan lê. Ja, dit is nou regtig klein mannetjie syndroom, nee. So hulle het regtig, jy mag nie langer as hulle wees nie, so hulle moet jy moet altyd laer as hulle wees. Ja, ten alle tyde as jy as prefek is, mag jy nie langer as hulle wees. En is daar, hoe het jy gevoel, Zinai? Ek kan onthou, ons was op kamp nog daai naweek voor ek hoërskool toe gaan, en ek is van, nog 3 dae, dan gaan ek hoërskool toe, nog 2 dae, dan gaan ek hoërskool toe, en as ek van, ek wens, ek was nog hier by hoërskool. Dit is te veel, ek wil terug aan laerskool toe, ek het nou genoeg gehad. Maar ja, dit is nie so erg nie, soos ons het, gister het Aldurijn so spanboudag gehad, en het wys vir jou, Aldurijn, gee om, en ek sal nou nie sê net Aldurijn nie, want Swartkop ook, maar ek ben nou nie precies van daar nie. Maar ja, dit is nie so erg nie. So, denk jy, een mens stress verniet? Ja. Jy denk een mens stress verniet oor ontgroening en oriënteren? Nee, nie ontgroening nie, maar hoërskool. Oor hoërskool? Jy moet stress vir ontgroening. Dis erg. Jy sê dit net omdat dit uitgesaai word, die dienst. Doen het! Ruben, sê vir my een bykie, hoe lang is die proces van ontgroening by julle in die school? Ek denk dit is so hoogweg een maand lang, my is 2-3 weke, ja. En dan is dit klaar, dan is jy nou volwaardig? Die matriek sal nog steeds bykie ons rondjaag, na dat die ontgroening ambtelik geëindig het, ek denk hulle gaan nog steeds hier een verkeerde plek te stuur. Maar ambtelik eindig dit eerst die derde februari. Wat is weer die ergste van ontgroening, Ruben? Ek weet nie, ek denk dit is die feit dat, ek weet nie of dit nie so vir my erg is nie, maar dit is een nieuwe school, so dit is amper so heeltemal een nieuwe ding, dit is nie so sin, by die laerskool, dit is nou een nieuwe jaar, maar dit is dieselfde school, so jy weet tot lang was alles, en hoe alles werk, en al die onderwijsers, ken jy. Wat is jou lekker van alles so ver? Ek denk dit is die gees wat al die kinders dan so het, hulle werk, hulle doen die krete, hulle doen die dansie, so is in volheid. Maar dit help baie, nee. En ek denk ook een mens word deel van die school en van die groep. So die oriëntering of die ontgroening is nogal een belangrike proces om deel te word. Denk ek, dit is so, ek denk een mens weet nie wat om te verwag nie. Maar ek denk as een mens dat deur is en mens kyk terug, dan sê jy nie dankie. Dankie vir dit en dankie vir die deelname. Wil jy nog ietsie bijvoeg? So nie? Die kreet, ons moes een keer dit voor die hele school sing. Dit is die ergste vir my, want hulle boe jou. En
Ons moet die LR-lede uitvra na een dans toe. Dis nie snaaks nie. En het jy dit gedoen? Nee, nog nie. Ek wacht nog vir die regte tyd. Sterk, dan hou jou duim vast in die hoog. So, as jy die uitgesaai word, sal jy met ons hierdie video kan sien. Is dit, hang dit af van wat jy volgende gaan sê? Want ons kan mute, as jy wil heen. Ek kan vir die vrou in die klas om te mute. Nee, sal, is jy bang hulle sien die video? Nee, dus ek wil net of hulle het sal kan sien. Hulle sal kan as hulle wil. Maar hulle sal nie weet, as iemand hulle nie vertel nie, gaan hulle nie weet die video bestaan nie. Nee, ek dink jy is veilig. Ek dink jy is veilig. Maar as jy onseker is, sal ons sal soos, ek weet nie of jy al gesien het, daai, as hulle iemand nie wil, jy moet gesien word op TV nie, so ons sal julle blur. Maar die dankie julle. Kan ons vir die graad 8 'n lekker hande klap gee, broers en susters? Ek besef nou, eintlik is hulle net nie meer bang nie, want hulle is deur ontgroening, nê, of hulle is besig met ontgroening. So hier is eintlik vir hulle niks, as 'n mens nou vat waardeur hulle gaan by die hoërskool. Broers en susters, Vonklied 158, dis 'n pragtige lied, en dis 'n lied waar ons weer ons lewe aan die Here wy, en ek het gedink, dis 'n baie mooie geleentheid ook hier vanavond, om hierdie lied tot eer van die Here te sing, en in plaas van die bekende seënwoorde, wat ons altyd vir mense sing, is, as om hulle geluk te wens, en hulle die seën toe te bid, kom ons sing vir die graad 8, Vonklied 158, ons gaan daarvan vers 1 en 2 sing, jy kan maar net so bly sit, ons wy onsself aan Christus toe, aan hom ons Redder Heer, dat hy ons lof en eer ontvang, die koning wat regeer. Vonklied 158, terwyl jy net so bly sit daar van vers 1 en 2. Geliefd, ons gaan saamlees vanavond uit 1 Petrus 2 uit, net twee verse, jy kan saam met my volg op die bord, 1 Petrus 2 van vers 24 en vers 25. As ek klaar hierdie tekst gelees het, sonder dat ek iets gaan aankondig, gaan ek vra dat ons net vir 'n oomblik sal stil raak, en met die tekst nog in ons, vars in ons geheer, dat ons net stil raak en met die Here praat, terwyl ons so aan die woorde dink, en dan sonder enige aankondiging verder, gaan ons Vonklied 106 vers 1 en 2 sing direk daarna. Ons gaan stil raak na die tekst met 'n stil gebed en daarna gaan die wêreld vir ons Vonklied 106 sing. Ag, speel vers 1 en 2. Lees saam met my. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Julle het immer so skape rondgedwaal, maar nou het julle teruggekom na julle herder en die bewaker van julle lewe.
Broers en susters, soos jy kan sien, is ons thema vanavond op die bord hier achter my, wat dra jy saam? Dat is eigenlijk maar vir korte thema. Ek denk wat ek in gedachte gehad het, is om te vraag, wat dra ek in 2022 in? En dit is nogal iets wat ek denk baie van toepassing is op elkeen van ons. Ons het ons elkeen maar een achtergrondstory, en elkeen van ons kan nie van die verlede vergeet nie, ons kan ons self nie net sommer losmaak van die verlede nie. Die verlede is deel van wie ons is, en ons dra die verlede altyd saam met ons saam. Maar baie keer is daar ook een ander story of een ander verhaal wat ons nie saam met ons wil hê dalk in een nieuwe jaar nie. Baie keer smag ek en jy om iets niets te begin in een nieuwe jaar. Baie keer is dit as een mens die spreekwoordelike Latijnse woord kan dalk nou gebruik, tabula rasa, ons wil daar die skoon vel papier hê, om te sê, maar ek wil die nieuwe jaar met nieuwe ywer, met nieuwe moed en nieuwe motivering ingaan en ek wil nie iets met my vastmaak nie. Vertel vir die finalejaars gister, dat daar het iets met my gebeur, so een hele rukkie terug, wat my weer laat dink het, oor alles. Ek het met iemand te doen gehad, wat verskriklik negatief is. Nou my dochter luister hierdie audio series, is nog klein, van Williams, ek weet nie of jy dit al hoor, in die Engelse ou wat so praat, en op een van die CD's, die audio CD's, waarna sy luister, is daar een nouie. Dit is net een meisie wat hy nou met baie drama vertel wat vir alles nee sê. So hierdie meisie sê vir alles nee, en dan het die onderwijsers by die school al uitgevang deur vir haar een klom goeders te sê, so dat sy nie anders kan as om ja te sê. Maar dis wat met my gebeur het. Ek het een nouie ontmoet. Nou, een nouie vir my is, moet ek nou vir eerlikwaar sê, is iemand wat so negatief is, en iemand wat so die klagtes uit kan basyn en uitborrel as jy met hom of met haar praat. Nou, ek weet, die mens kry baie van hulle, maar ek dink die ergste vorm van een nouie, van een, as mens nou kan sê, een nie mens, die ergste vorm van een nouie is een nouie wat sê, dis nie my skuld nie, dit is sy skuld, of haar skuld. So, dit is iemand wat altyd die blame shift. Ek is seker, jy het al so iemand ontmoet in jou eie lewe. Dalk wil jy dit nie hoor vanavond, maar dalk is jy een nouie. Maar, dis iemand wat altyd die skuld projekteer. Dis iemand wat altyd, oorals waar hy of sy kom, sal daar die persoon sê, maar dis nie my skuld dat dit met my gebeur het nie, dit is hy, of dit is die ense skuld, of dit is die ense skuld. En eintlik as 'n mens nou met so iemand te doen het, dan kom jy baie vinnig achter, maar jy wil nie eintlik by hierdie persoon wees nie, jy wil nie met hierdie persoon kontak maak nie, want op 'n stadium in julle vriendskap of in julle verhouding gaan iets jou skuld wees. Dit kan ek jou verseker. So, ergens gaan jy iets verkeerd doen en het gaan jou skuld word. En hierdie nouie gaan dit uitwys, en dit is so lekker as daar die nouie persoon iemand uitgevang het, en dit is daar die persoon sy skuld, en hulle kan een bykie daarop spring, en sê, maar dit is erg. Julle kyk nou vir my so aan, man, ek sien nou net maskers vanavond, julle ken die persoon van wie ek praat, nee, ken julle so nouie persoon in julle lewe, daar die persoon wat net die skuld projekteer, absoluut, die hele tyd, en sê, dit is nie my skuld, dit is daar die ense skuld, of daar die ense skuld. Die ergste vir my was, toe ek hierdie persoon ontmoet het, toe kom ek achter, maar ek sien iets van myself in hierdie persoon. En dit het my onderste boog geslaan. Dit het my onderste boog geslaan. Ek het begin achterkom, maar eintlik is ek besig om 'n nouie te word. Ek is besig om 'n nie persoon te word. Ek is besig om vir almal te sê, maar dit is nie my skuld nie, dit is daai se skuld. Ek probeer my bes om dit te doen, maar ek kry dit nie gedoen nie, want hierdie ding het hierdie persoon nie klaargemaak nie, en hierdie ding het hierdie, as hierdie persoon sy deel gedoen het, en daardie persoon het sy deel gedoen, en daardie persoon het sy deel gedoen, en daardie het sy, dan sou ek okay gewees het, dan sou dit nie so gemors gewees het op die ouene van die dag nie. Ek is besig om daai nouie te word, en dit het my ontsaglik bang gemaak. Want, jy weet, ek dink, dat skuld in 'n gesin of in 'n familie of in verhoudings verskriklike wonde kan maak. Ek dink dat skuld baie keer littekens kan agterlaat in gesinne.
En dat is die gevaar van iemand wat altijd schuld projecteert. Je ziet, als je altijd schuld projecteert, dan zit jij tegen hulle, of jij tegen die wereld, of jij tegen hom, of jij tegen haar. Dit is nooit jij en ek saam tegen iemand of tegen die wereld op die aanslag van die dingen wat voorlee. En in hierdie tekstgedeelte hoor ons iets van Petrus, wat nie self hierdie brief skryf nie, maar hy dikteer hierdie brief in 1 Petrus. En hy skryf vir 'n klomp Christene in Klein-Asië. En hier in Klein-Asië, wanneer hy vir hierdie Christene skryf, dan sê hy vir hierdie Christene, jong, julle moet weet, dat op 'n stadium in jou leven gaan die storms kom. Hy praat en hy bemoedig die Christene in Klein-Asië, en hy sê vir hulle, julle moet leiding en zwaar krijgen en seer krijgen in jou leven, eigenlijk als een geskenk zien van God af, want jij gaat niet deurkom. En dan sê hy vir hulle, weet julle, die belangrijkste onthou, en dit is die tekstgedeelte wat ons saam gelees het, die belangrijkste wat een mens moet onthou, is dat jij nou deel is van een nieuwe familie. Moet ek deel geword van hierdie nieuwe familie, sou die Christen in Klein-Asië vir Petrus vra, en dan verduidelik Petrus vir hulle. Jy het ook littekens van iemand wat skuld op jou projekteer, of jou eie skuld, wat jy herken, of die noue in jou eie lewe raak sien. Maar sê Petrus, Christus toon ander littekens. En die littekens wat Jesus toon, is 'n deurboorde hand. Dit is wonde waar hy aan 'n kruis gesterf het vir ons sondes. Bind jou tot 'n nuwe familie, tot 'n nuwe identiteit. En dit sê hy en verkondig hy dan aan hierdie klomp nuwe Christene in Klein-Asië. Hy sê vir hulle, julle is deel van die volk van Abraham. Daai Jode in die Ou Testament, julle word deel van hulle. En weet julle, die eerste of die beste geskenk wat een mens kan krijgen, wanneer een mens deel word van hulle, en dis ook om my so ek dink in 1 Petrus 1 vers, ek dink vers 14, sê hy, omgord jouself, weet, wees wakker, wees nuchter, trek jou, die ou vertaling sê, omgord jou lendels, trek jou broek op, dis wat hy sê. Hy sê, trek jou broek op, en diezelfde tekst vind ons in Exodus 13 vers 14, waar diezelfde tekst, net voor die volk uit Egypte, uit slavernij, uit bevry is, dan kom hier die boodskap van Moses naar die volk toe. Trek julle broek op, maak gereed, God het julle uitgekies, julle krijg een nieuwe identiteit, julle krijg een nieuwe naam, en ek gee vir julle hierdie nieuwe naam. En dan stap God saam met hierdie volk uit Egypte, uit van Exodus 13 af recht hier, hierdie prachtige pad wat hy saam met hulle stap. En dit is een pad van skuld, dit is een pad van vingerwys, maar dit is een pad van wonderlijke identiteit wat ontdek word, en een groep mense wat ewenskielik saamkom, en een nieuwe naam kry. Een nieuwe naam kry, en dis wat Petrus hier sê, vir hierdie klomp mense in Klein-Asië. Hy sê vir hulle, Christus gee vir julle een nieuwe identiteit, een nieuwe naam. Met ander woorde, daar die litteken wat jy met jou ronddra van, op daar die wond van skuld wat na jou kant toe kom, of iemand wat jou story een slechte verhaal gemaakt het, een gebroken verhaal dalk gemaakt het, dat jy moeilik 2022 kan ingaan sonder 'n skoon vel papier, sê Petrus hier vir hierdie klomp mense in Klein-Asië, nie bekommerd wees nie. Jy kry nou 'n nuwe identiteit. Hy is oortuig daarvan, dat hy vir hulle sê, ek wil iemand vir oomblik jou oë toemaak en die littekens van Christus sien. Ek wil hê jy moet sien hoe swaar het Jesus gedra. Dis wat Petrus sê. En hierdie woordjie wat hy gebruik vir dra, is 'n heavy load. Dis 'n swaar gewig. Hy praat van 'n verskriklike swaar gewig wat Jesus moes dra, sodat ek kan sê ek het 'n nuwe identiteit. Ek het besef, dit help nie om vinger te wys nie. Dit help nie om te sê, daai een, dit doen dit, en die een doen dat, en dis die een se skuld, en daai een se skuld, en die een se skuld, en dis hoekom dinge nie gebeur het nie. Jy sien, ons is eintlik een familie, en ek is bereid om jou las te dra. Ek is bereid om
Jy sê, maar jou swaar kry, is nie net jou swaar kry, dit is my swaar kry ook. Jou seer in hierdie lewe en hierdie story wat jy dalk het, is my story ook. En ek is bereid om jou hand te vat. En te sê, saam, met 'n nuwe naam, met 'n nuwe identiteit, in die wonde van Jesus Christus, kan ons saam swaar dra, 2022. Het maak nie saak hoe groot die uitdaging is nie, ons sal dit kan oorwin. En as jy enigszins twyfel in hierdie boodskap vanavond, wil ek jou uitdag om na enige graad 8 toe te gaan. En in die einde van hierdie jaar vir hulle te vra, het jy dit gemaak? Dit maak nie saak hoe swaar hulle gedra het nie. Hulle kan kop optel en sê, ons is nou deel van 'n nuwe identiteit, deel van 'n nuwe groep mense. Geliefdes, dankie dat ek deel hiervan kan wees. En ek wil jou uitnooi om saam met my ook hierdie nuwe gemeenskap, hierdie nuwe naam in Jesus se naam te ervaar en te beleef in 2022. Kom ons raak vir 'n oomblik stil en dan sluit ons af met die pragtige gebed van Koos Doep. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons almal bly. Amen.
Dankie geliefdes, ons hoop jy het 'n wonderlike week. Graad 8, hou duim, ek ons hou duim vas vir julle sterkte vir die jaar wat voorlê.